Goeiemôre, ek is Marius Greyling vir Suidlanders Media. Vandag doen ons so 'n klein bietjie 'n training video en ek het besluit ek gaan 'n paar groentes se name noem, dalk ook 'n paar vrugte. So as ek nou moet dink wat is my gunsteling groente, wel, dan kry jy die normale groentes waarvan almal maar hou. Ek bedoel, jou wortels, jou boontjies en so aan. Maar as ek nou een groente moet kies wat definitief my gunsteling sal wees oor dit so veelsidig en lekker is, dan kom ons by vrugte. Ek eet nie regtig baie vrugte nie, hier en daar 'n piesang, dalk 'n appel, maar as ek nou een vrugte moes kies, dan sal dit maar sekere appelkoos wees. Ek dink meeste mense sal gedink het ek sal saam met 'n Granny Smith groen appel, daai lekker suurappels gaan, maar ek hou baie daarvan, maar ek dink 'n appelkoos is dalk ook meer veelsidig. Jy kan hom eet, hy's baie lekker. Jy kan blatjang van hom maak. Jy kan ook natuurlik 'n jam kook, 'n konfyt, 'n lekker konfyt met 'n appelkoos kook. So dis maar net my mening oor my gunsteling groente, my gunsteling vrugte wat daar is. En laat my weet in die kommentaar gedeelte, wat is jou gunsteling groente, wat is jou gunsteling vrugte as jy net een kon kies? En ja, dis nogal 'n moeilike ene as jy net een kon kies. Maar nou ja, van my kant af, ek hoop jy het 'n fantastiese lekker dag verder. Mooi loop.